3. Okay. Ons gaan vandag 3 bewegingsaktiwiteite doen om ons vaardighede te verbeter. Ons eerste vaardigheid is ons lokomotoriese vaardigheid. Ek gaan julle nou wys wat ons gaan doen. So ons het 4 kegels. Ek het nie kegels by my nie, so ons gaan nou sagtebalballe gebruik. Ons eerste kegel na ons tweede kegel gaan ons vinnig loop. Ons tweede kegel na ons derde kegel gaan ons 'n draffie vang en dan van ons derde kegel na ons laaste kegel gaan ons volspoed hardloop. Ek gaan gou wys. Okay. So loop eers, dan gaan ons draf en dan gaan ons volspoed hardloop. Ja, ons tweede vaardigheid wat ons gaan doen is manipulasievaardigheid. So ons gaan 'n bal, elkeen gaan 'n bal kry. Ons gaan in groepies van 2 werk. Jy gaan die bal vir jou maatjie gooi en jou maatjie gaan hom vir jou teruggooi, dan moet jy hom vang. Elke keer as jy die bal gevang het en jou maatjie het die bal gevang, dan moet jou maatjie 'n tree agtertoe gee en dan gaan ons weer. En dan kyk ons tot hoe ver kan jy die bal gooi en kan vang. Kyk. Kyk, kom ons wys. Okay. En gooi terug en dan 'n tree agtertoe. Kyk. En gooi terug. En vang. En dan weer 'n tree agtertoe. En dan gooi ons. En dan gaan ons so aan totdat die bal nie meer tot by die maatjie kan uitkom nie. Die laaste aktiwiteit wat ons vandag gaan doen is stabiliteitsvaardighede. Ons gaan, elke leerder gaan op een been staan. Ons gaan dan die tyd ook neem van elke leerder om te kyk hoe lank hulle op een been kan staan. Op ons maksimum tyd wat ons vir elke leerder wil hê is 90 sekondes.